Nou kom ons kom nou by die inhoud van daardie beker wat hierdie vrou in haar hand hou. Een van die eerste van hierdie in haar beker is Sondag onderhouding. Die Bybel sê gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen. En ons het daai studie gemaak. Onlangs was daar 'n berig in die koerant, God is nie 'n towenaar met 'n staf nie, sê die paus. Wat bedoel hy daarmee? Dit is die jongste uitsprake deur die paus wat dit laat blyk dat hy die idee van die oerknalsteen, met ander woorde die idee van evolusionisme. Hy het gesê daar is geen verskil tussen geloof in God en die heersende wetenskaplike teorieë oor die heelal nie. Wanneer ons in Genesis van die skepping lees, dan loop ons die gevaar om God te beskou as 'n towenaar met 'n towerstaf wat alles kan doen. Dis nie waar nie, het hy gesê. Met ander woorde, hy verwerp die skepping. En hy sluit hom aan by evolusie. In die oomblik wanneer hy die skepping verwerp, die 6 dae skepping, die 7de dag wat die Here gerus het, dan verwyder jy ook sommer die Sabbat. Daarby het ek my Sabbat aan hulle gegee om 'n teken te wees tussen my en hulle, dat hulle kan weet dat dit ek die Here is wat hulle heilig. Heilig my Sabbatte, hulle sal 'n teken wees tussen my en julle, dat julle kan weet dat ek die Here julle God is. Hier is my teken tussen my en my volk. En dan hoor ons hoe die kerk sê, Sunday is our mark of authority, the church is above the Bible. And this transference of Sabbath observance is proof of that fact. The observance of the Lord's Day is founded not on any command of God, but on the authority of the church. There is no such law in the Bible, it's the law of the Holy Catholic Church alone. Die onderhouding van die Sondag deur protestante is 'n eerbetoning ten spyte van hulself van die gesag van die Katolieke Kerk. The Protestant mind does not seem to realize that in observing this Sunday they are accepting the authority of the spokesman of the church, the Pope. If Protestants would follow the Bible, they should worship God on the Sabbath day. Jesus sê, as julle my liefhet, bewaar dan my gebooie. Jesaja 66 sê, elke week op die Sabbat sal alle vlees kom om te aanbid voor my aangesig, sê die Here.